As jy laasweek weggebreek het vir 'n kort vakansie by die see, het jy dalk ook die fees by die see gesien met die NAPSO Securitas Privaatskole Sportweek wat by Pro Ed Akademie op Swakopmund die afgelope week aangebied is. Hallo en welkom by Kletskompas. Ek is Irene Marie van der Walt en vandag gaan kyk ons na Dani Booysen se kuier by die NAPSO Securitas Privaatskole Sportweek. Maar vereers gesels ek en Anne-Marie de Tooy oor die nuus in Môre se Republikein. Maar vir nou gaan kyk jy na die wenners in verlede maand se Kikkie kompetisie wat deur Republikein aangebied word. Ons is nou weer terug. Met die golwe van ons land ontstaan. Ons land ontstaan. Anne-Marie de Tooy saam met my in die Kletskompas ateljee. Anne-Marie, hoe gaan dit? Het gaan goed, dankie. Ek het lekker baie klein Saterdag op mekaar gehad. So ek voel weer uitgerus. Hoe gaan dit met jou? Die klein Saterdag bundle pack. Ja. Die extra jumbo klein Saterdag. Ja. Okay, maar in elk geval môre se Republikein, gesels ons bietjie oor Neckartal Dam. Daar's 'n nuwe besproeiingsplan vir hom daar. So hulle sê hulle het uitgekom en gesê dat dit was lank nou net praatjies gewees. En hulle is regtig nou moeg daarvoor. So in 2027, as ek dit nie mis het nie, begin 2027 gaan hulle die tenders begin adverteer om te kyk wie daai besproeiingsstelsel gaan opstel en wie beheer gaan vat daarso. Want hulle sê hulle wil landbou in die area graag promote, nou kan ek nie. Bevorder. Ek het amper gesê promoveer. Jy kan sê promoveer eintlik. Is 'n groot woord Jy daai. kan nogal sê promoveer. Maar ja, hulle wil landbou in die area bevorder, veral onder die jeug, wil hulle daai geleentheid gee vir dit om 'n amper wil ek sê self-sustaining area te word. So ek is nogal opgewonde om te sien, daar is natuurlik ook 'n bietjie negativiteit rondom dit waaroor hulle gepraat het, wat hulle net gesê het, omdat dit nou al so lank net praatjies en praatjies en praatjies is, want ek en jy het nou al 'n klomp keer oor die Neckartal Dam en die besproeiingsstelsel gepraat. Is daar negativiteit rondom dit en die mense wil net weet wanneer en hoe en hoekom vat dit so lank? En toe op die ou einde net gesê, die vonnis lê nou by die president om seker te maak dit word die dringendheid toegeken wat dit verdien, om seker te maak dat wanneer daai tenders begin geadverteer word, die persoon wat dit kry die regte persoon is vir die werk en dat dit vinnig gebeur en dat dit effektief gebeur, om seker te maak dat landbou in die area bevorder word. Ja, ek moet vir jou sê, ek weet as joernalis moet ek nou nie kante kies, veral nie in die politiek nie, maar dit voel vir my, en ek kan dit dalk verbeel, maar dit voel vir my asof hierdie weergawe van die regering so half nou op hulle agterbene staan en nou begin sê, luister, hierdie moet gebeur en hierdie moet gebeur. Ons het al voorheen op Kletskompas gepraat oor daardie neiging, weer eens wat dit vir my voel soos 'n neiging wat hulle het om te sê, okay, maar hierdie moet nou binne 3 maande gebeur, or else, jy weet, or else what. Maar terselfdertyd, dit voel vir my veral met hierdie tipe dinge, daar's dinge wat begin vorm aanneem en dinge wat nou al lank lê, wat nou van die president se tafel af begin kom en van ministers se tafels af begin kom, wat ook terselfdertyd voel ek, dit is dan belangrik vir ons as Namibiërs om nie te dink hierdie is God se gawe aan die mensdom nie. Hierdie is wat 'n regering veronderstel is om te doen. Ek weet dit is moeilik om dit te glo, maar jou regering is veronderstel om planne en geboue en dinge in plek te sit sodat jou lewensgehalte kan beter raak. Die groot dinge te doen sodat die klein dinge in jou lewe kan beter wees. Jy weet, dit is waarvoor 'n regering is. Dit is waarvoor jy stem. Ek dink ek het nou die dag vir die eerste keer in een van my universiteitsklasse mooi daaraan gedink dat as jy stem, gee jy eintlik 'n deel van jou regeringsmag. Ons almal het eweredig, die regeringsmag is eweredig versprei onder ons almal, en wanneer jy stem vir iemand, gee jy vir hulle jou regeringsmag oor en jy sê, doen met dit wat jy wil, ek vertrou dat jy my die beste gaan verteenwoordig. So dit is wat 'n regering is veronderstel om te doen. Hulle is veronderstel om te regeer met die regeringsmag wat jy aan hulle oorhandig het. Om trots te wees op jou regering en om te voel jou regering is doeltreffend en hulle doen dinge reg en hulle doen dinge vinnig en betyds en behoorlik. Dit is die norm. En dis een ding waarvoor ek vrees, is dat Namibiërs dink, okay, hierdie is nou die beste wat dit ooit gaan wees in Namibië, omdat ons vir eens 'n regering het wat na kant toe begin staan. Ons het nou nog 'n paar jaar voordat ons sien of hulle daad by woord gaan sit vir die volgende paar jaar, maar ek dink die feit dat ons nou al in 'n tweede jaar van hierdie regering is en dinge is nog steeds besig om te gebeur, En dis voel ek soos- kan ons nou begin sê dis nie net dat nuwe besems die skoonste vee nie. Ja, en ek dink dit is soos wat jy sê, dis meer as net hierdie besproeiingsstelsel. As jy kyk na die Ramatex gebou en hoe lank hy nou leeg gestaan het en Esperance Loevendal wat gesê het dit werk nou nie meer vir haar nie, ons moet iets doen hieromtrent. So ek stem 100% Ja, en saam die met wat jy sê. skoolkoshuis wat vir 12 jaar leeg gestaan het en ons gratis universiteite, sê wat jy wil oor gratis universiteite, daar's heelwat Namibiërs wat nou toegang het tot 'n kwalifikasie waarvan hulle nie eers kon droom 'n jaar of twee gelede nie. So ja, die gehalte van jou onderwys gaan af, maar vra vir daardie persone wat glad nie toegang gehad het tot 'n tersiêre onderrig nie. Gaan vra vir hulle, sou hulle swakker gehalte onderrig verkies of geen onderrig, want dit was hulle keuses gewees. So vir jou wat met die witbrood onder die hand kla, is dit nou nie lekker nie, want die gehalte van die onderrig gaan agteruit, maar hoeveel Namibiërs het nou toegang tot enige onderrig in die geheel? So ja, dit voel vir my asof dinge in 'n rigting beweeg. Ek is baie optimisties daaroor, maar hoop is ook skaam. Jy weet, ons het nog 'n paar jaar wat ons nog gaan skaam wees en dan gaan Namibiërs weer stembus toe en gaan dan besluit of hierdie weer eens vir, ek dink, 'n oomblik daai regeringsmag terugkry en dan weer kan besluit aan wie hulle daardie stukkie van hulle regeringsmag gaan oorhandig. Ja. En dan ook die prokureur-generaal. Daar's vrae rondom wie ons volgende prokureur-generaal gaan Aanklaer-generaal. Aanklaer-generaal, ekskuus. Dis ek wat jou deurmekaar gemaak Die het. AG is die PG in Afrikaans, die AG is die PG en die PG is die AG. Dit is so omgeruil. So daar ja, ek meen ons sit nou al 'n tydjie, ons weet die huidige aanklaer-generaal wie se naam ek dit is op my tong, maar ek kan dit nie onthou nie. Is ek wil amper sê se 10 jaar se tenure is aan geëxtend tot einde van hierdie jaar toe en hulle moet nou begin soek vir 'n nuwe aanklaer-generaal. En die opsies, ek meen ons het 5 opsies daarso van mense wat dit voorkom gekortlys is. Almal verskriklik goed gekwalifiseerd. Baie van hulle onder leiding van die huidige aanklaer-generaal, want ek meen sy is al sedert 2004 is sy aanklaer. Dis Stella Imama, né? Ja. Ja. Ek wou nou vir jou sê jy kan nie onthou nie, toe was ek so bietjie skaam, toe dink ek as ek jou nou reg help en ek help jou eintlik verkeerd in dit. Nee. Maar dis Stella Maar dit is Imama. sy is al tydens, ag, sedert 2004 daar. So baie van hulle het onder haar leiding groot geword. Groot geword in air quotes, want Is onder haar leiding gesluit. Ja. So ek dink werklik, 'n mens moet die artikel gaan lees om in diepte te kan verstaan hoe goed almal gekwalifiseerd is. Maar ek dink dit is 'n moeilike keuse wat ons voor die hand staan, want dit is regtig mense in wie ek voel jy almal jou vertroue kan plaas dat hulle die werk gaan kan doen tot die beste van sy vermoë. Ek het bietjie met Sonja Smit gesels, die joernalis wat die artikel geskryf het. En sy het vir my gesê daar is invloede waarna 'n mens moet kyk wat ek en jy nie noodwendig dink ons na moet kyk nie, en ek wil nie nou te in diepte daaroor gaan nie, want dit is bietjie kontroversieel. Maar daar is goed waarna ek en jy nie weet mens kyk nie, waarna daar ook gekyk word. So dit gaan nie noodwendig die voor die hand liggende kandidaat wees wat gekies word in daai posisie nie, maar ek is optimisties. Maak nie saak in watter rigting dit gaan nie. Ja, maar aanklaer-generaal, ek dink mense besef nie wat die belang van die aanklaer-generaal is nie. Aanklaer-generaal se werk is basies om te besluit wie die staat aankla en wie nie. Dis nie die polisie wat hulle aankla nie. Die polisie neem hulle dalk in hegtenis, die polisie neem 'n paar voorlopige besluite oor gaan ons jou in hegtenis neem, gaan ons jou polisieborgtog vrylaat, jare, jare, jare. En dan oorhandig hulle daardie dossier aan die aanklaer-generaal en die aanklaer-generaal besluit of die staat genoeg bewyse het om hierdie persoon in die eerste plek aan te kla. Voordat hulle in 'n hof verskyn, voordat hulle moet gesê word, okay, jy gaan nou of jy gaan nie, het jy borg, het jy nie. Dit gebeur by die aanklaer-generaal. So dis absoluut van uiterste belang dat ons Die beste moontlike kandidaat daarvoor kies. Maar ek gaan nou ons beste moontlike kandidaat hier van Kletskompas loslaat. Dankie dat jy by ons was, Is Annemarie. reg, ek sien jou. Ons is nou weer terug met die weer. Namibia is a land of movement, with waves that never stop reaching forward. Here, adventure is not something we search for, it is something we are born into. In every corner of this country, creativity rises from artists, from athletes, from dreamers. And when the world comes to explore Namibia, they discover something extraordinary. Because when sport moves people, creativity moves ideas, and tourism moves the world toward us. Something powerful happens. A platform where movement meets imagination, where industries connect, where opportunity grows, where Namibia's next chapter begins. Welcome to the Creative Sport Tourism Expo. Exhibit, partner, experience, creative sport tourism. Ons land, ons taal. Ons gaan kyk nou wat sê die weerkantoor oor môre. 'n Sonnige dag môre in die hoofstad met 'n minimum van 7 grade Celsius en 'n maksimum van 22. Dieselfde geld ook vir Gobabis met 'n minimum van 7 grade Celsius en 'n maksimum van 22. Ook sonnig op Eenhana met 'n minimum van 14 grade Celsius en 'n maksimum van 31. Sonnig dag op Swakopmund môre met 'n minimum van 14 grade Celsius en 'n maksimum van 16 grade Celsius. Effens koelerig op Ariamsvlei met 'n minimum van 9 grade Celsius en 'n maksimum van 17 grade Celsius, maar steeds sonnig daar. Ook sonnig, maar tog koel in die oggend op Rehoboth met 'n minimum van 6 grade Celsius en 'n maksimum van 21. GLP-1 is 'n medikasie wat 'n natuurlike hormoon in die liggaam naboots wat help om bloedsuikervlakke en eetlus te reguleer. Hierdie middels is aanvanklik voorgeskryf om tipe 2 diabetes te behandel, maar sommige is nou goedgekeur vir gewigsbestuur by mense van 12 jaar of ouer. Algemene handelsname vir GLP-1 middels sluit onder meer in Wegovy, Ozempic, Zepbound en Trulicity. GLP-1 werk deur die leegmaak van die maag te vertraag, gevoelens van versadiging te verhoog en ook eetlus te verminder. Dit help ook die pankreas om insulien vry te stel wanneer bloedsuikervlakke hoog is. Die meeste GLP-1 middels word self toegedien via inspuiting, hetsy een keer per week of daagliks, alhoewel Rybelsus in pilvorm beskikbaar is. Benewens die bereiking van beduidende gewigsverlies het navorsing getoon dat GLP-1 middels die risiko van groot kardiovaskulêre gebeure soos 'n hartaanval of beroerte by mense met tipe 2 diabetes kan verminder. Hierdie voordele blyk selfs te geld vir mense sonder diabetes wat 'n geskiedenis van kardiovaskulêre siekte het. GLP-1 is ook goedgekeur vir die behandeling van matige tot ernstige obstruktiewe slaapapnee en metabolies geassosieerde steatohepatitis, oftewel MASH, wat voorheen bekend was as 'n vetterige lewersiekte. Die gebruik van hierdie medikasie word ook geassosieer met verbeterings in geestesgesondheid en ook lewensgehalte. Ons land, ons taal. Ons gaan maak nou 'n draai op Swakopmund waar ons gaan kyk na die openingsseremonies vir dag 2 en 3 van die NAPSO Securitas Privaatskole Sportweek. Dit is volgende jaar Keetmanshoop Privaat Skool se beurt om die NAPSA Securitas Privaat Skole Sportweek aan te bied. Dani het met hulle skoolhoof Johan Swiegers gaan sit en gesels by hierdie jaar se Sportweek. NAPSO se privaat skole sportweek trek Keetmanshoop toe in 2027. Sien julle uit? Ja, nee Dani, dankie vir die geleentheid. Ja, dit is vir ons op Keetmanshoop groot voorreg, maar ook 'n geweldige groot verantwoordelikheid. Daarmee saam, as 'n mens sien wat hierdie jare met hierdie geleentheid gedoen word, en ek dink ook elke area waar dit aangebied word, het 'n groot uniekheid eintlik. En dit sal ook KPS se derde aanbieding wees. 2016, 2010 was die eerste keer gewees, in 2016 en dan nou, ja, volgende jaar 2027. So ons sien uit daarna. Party ouens sê baie keer die suide trek so bietjie aan die agter, suig so bietjie aan die agterspeen soms. So ek dink, ek meen, so 'n groot geleentheid is natuurlik nie net vir julle skool nie, maar vir julle dorp ontsettend belangrik. Ja, dan die eerstens is mos maar die lewe bestaan uit realiteite uit. En die realiteit is dat dit is die verste skool suid, wil ek sê, van ons hoofstad, as ons land in die middel is waar dit aangebied word. En verlede jaar was dit in Moria gewees. So wat 'n mens dan nou, wat die realiteit vir ou sê, is jy het nou 'n uiterste, jy was nou sentraal wes gewees en nou gaan jy die verste suid. En dit is so dat daar mos nou 'n ander uniekheid rondom dit is. En 'n mens moet daai hulpbronne wat jy het in jou omgewing is, moet jy dit uniek maak ook vir mense wat dit graag wil besoek, en ons verstaan die realiteit met dit dat jy minder mense wat sal reis as gevolg van die afstand. As ons nou maar kyk na ons brandstofpryse nou op huidiglik, het dit sommer 'n groot impak gehad op baie mense wat in hierdie tye wil reis. En ons ekonomie, soos ons weet, is mos op die stadium is dit maar 'n dis maar hard om somme te laat werk, en veral in ons privaat skole, wat mos nou uit die aard van die saak is ook geen regeringshulp ontvang nie, moet alles maar gegenereer word. So ons beraam om 'n bietjie minder mense miskien te huisves. Wat huisvesting is mos nou maar klaar ook, en akkommodasie is ook 'n groot uitdaging. Ek dink dis die grootste uitdaging vir ons om mense daarmee te kan akkommodeer. En ja, soos Pro het hierdie jaar hulle paviljoene 'n groot uitdaging was, het ons 'n groot voordeel dat met die Newspaper Cup het ons Keetmanshoop Munisipaliteit geweldig geld, oor die 6 miljoen, geïnvesteer in die gronde daar, wat 'n ongelooflike rol sal speel om vir ons dit moontlik te maak, want sonder 'n fasiliteit kan jy nie so van omvang van so 'n byeenkoms kan jy aanbied nie. Ons is baie dankbaar daarvoor ook, en 'n mens moet nou bou op dit verder. Ons bied van 2 tot 4 September bied ESP die Kreatiewe Sporttoerisme Expo aan. Wat is vir jou die grootste toerisme aantrekkingskrag van die suide van Namibië? Wat maak dit spesiaal? Ja, Dani, daar kan ek nou ou sou gedink dat jy en ek lag nou daaroor, maar met my agtergrond kom uit Gondwana uit en Klein Vista is en dis nie 'n platform om advertensie te maak daarvan nie, maar ons Swiegerse kom van Klein Vista was af en my twee broers is nog daar. Ek was 6 jaar betrokke en dis waar my breek eintlik in die onderwys gekom het. Ek was tot 2003 betrokke gewees, hoof by PK de Villiers, en ja, en toe het ek ander opsies gekyk en ek was 6 jaar saam met die broers betrokke in die toerisme en bedryf. So dis 'n industrie wat my baie na in die hart lê. En as ons net eenvoudig kyk na wat se bydrae dit tot ons GDP van ons land bring, en 'n mens kan na dit gaan kyk, is die syfers wat ek daai tyd kan onthou rondom 18%, maar ek reken is heelwat meer as dit is. So dis 'n geweldige belangrike deel, en as 'n mens nou kyk na die suide, wat jou vraag nou vir my is op dit, is dat ja, dit gaan mos maar oor die wydheid en die vistas wat 'n mens het in die suide. Alles raak stil, dis ooptes en dis die kalmte wat daar is. Keetmanshoop self, wat ek sê, die Neckartal projek is 'n groot projek gewees en ek meen, ons sit met 'n geval waar die dam 2 jaar in 'n ry oorgeloop het en dit het mos nou maar nie sluise wat water uitlaat nie, behalwe nou vir die opwekking van hidroelektrisiteit onder en dan nou moddersluise, maar dis 'n oorloopwal waar die Nautedam wat mos nou net so, ons sit met twee van die Neckartal, definitief 3 keer groter as die Hardap dam. sit jy dan nog aan die Noute Dam ook, wat mos nou maar die ou dam is, wil ek wil sê, en jy sit met Noute Kristal daar, ag, mense kan ry so toe, hulle kan gaan proe daar, jy kan Neckartal gaan kyk. Kokerboom Woud lê reg, daar is die Nolte familie met die cheetah feeding en die net die Kokerboom Woud op sigself wat hy ook kan gaan kyk. So daar, mense dink baie keer daar is niks om te doen nie en ek dink tog Keetmanshoop kan baie bied. Dis 'n lang lang lys. Kyk, hy syde is wyd en oop soos die Here se genade, kan mens sê. Ons hoop julle bekers gaan oorloop in die sportweek volgende jaar. Sterkte. Ja, baie dankie vir die geleentheid. Dit is wonderlik. Daarmee die einde van vandag se episode van Kletskompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Onthou, jy kan Kletskompas elke Maandag tot Donderdag aand om 8:00 die aand op Netwerk Televisie DStv 285 en GoTV 25 in Namibië sien, as ook op oneuptwo.com sou jy dit aanlyn verkies. Maar tot môre van my en die Kletskompas span, is dit mooi bly.